16 April 2024. Hierdie is 'n stronk of tissues aflewering en hier is niks tissues nie, hier is net stronke. En hier is 'n paar lakkelinges met milliepitte aan en so. So hier is manne wat gaan gil en brul as hulle hierdie ding luister. Maar dit is nou maar waar ons is. Ek gaan nie weer die boer Afrikaner topic aanvat nie, ek het genoeg daaroor gesê. Feit by staan, daar is 'n verskil tussen die boer en die Afrikaner en dit is dit. En die groot kenmerke van die boer is sy beginsels, sy vertroue op God en sy absolute erkenning van alles wat van die skepper van hemel en aarde kom. Dis wat 'n boer is. Maar kom ons kyk net vinnig, net vir julle iets sê. In hierdie 30 jaar wat nou verby is, wat het die boer vermag om sy eie voortbestaan te verseker? Ek gaan ook vir julle sê, wat het die Afrikaners gedoen? Hulle het organisasies soos Solidariteit en Afriforum, die balk van die massa van die georganiseerde landbou, hulle het daai organisasies op die been gebring en aan die loop gesit en hulle doen in sekere opsigte doen hulle baie goeie werk, maar daar was baie weinig werklike openlike ondersteuning van die boer. En ja, ons het 'n probleem omdat daar was 'n baie suksesvolle veldtog gevoer om die boer se kultuuridentiteit te verwoes. En hulle het dit reg gekry in 'n baie groot mate. Ek meen, hier sit ek myself. Ek het omtrent so 1.5 jaar terug eers werklik besef, maar daar is 'n verskil tussen boer en Afrikaner. En dit was vir my, aan die een kant was dit vir my 'n verligting, want skielik het ek beter verstaan, hoekom is ek soos ek is. Maar nou ja, dis wat dit is. En ek dink net dat die boere is besig om te ontwaak. Dit is nie 'n kwessie nie. Maar hulle vind hulle self in, ek wil amper sê, in 'n verwarringsveld. Hulle val rond en hulle soek rond, want hulle wil nou connect, maar hulle connect nie regtig nie. Ek het al die story vertel van dat die politiek, die regeringsstelsel van die land is, maar soos 'n bus. En al die politieke partye wat daar binne in die parlement is, hulle is binne in die bus. En die sterkste ene sit agter die stuur. Maar daai ouens binne in daai bus, hulle is net bekommerd oor daai bus, oor hulle is nie regtig bekommerd oor jou wat vir hulle die kaartjie gekoop het om in daai bus te wees nie. Hulle voel niks vir jou nie. En dan het ek gesê dat die partye wat dit nou nie gemaak het nie om 'n setel te kry nie, hulle sit bo op die carrier van die bus. Hulle gil en skree daar rond en so, maar hulle het ten minste die voordeel, hulle kan daarom daai busse vensters bykom en so voort, jy weet. Maar dan het jy hierdie nie-stemmers en hulle is hierdie ouens wat hier agter op die trailer sit. Nou hier is nou baie mense wat my nou kwaai aangeval het oor my siening oor die trailerryers. Maar die realiteit is, as jy nie gestem het nie, is jy op die trailer. Want iemand het vir my so ewe gesê, ja, maar hy staan op die koppietjie en kyk vir daai bus. So sê ek, nee, jy kan nie, dit kan nie so wees nie. Jy kan nie, of jy, ek weet jy wil nou graag op hy kopie wees, maar jy kan nie daar wees, jy is in hy trailer hoor. En hy trailer, gaan waar hy bus gaan hoor. Die ergste van alles is, jy het gekies om hy trailer te ry. Maar, dit, met party mense is dit asof jy met 'n muur praat. Ek kyk op die groepe en ek kyk op sosiale media en dan sien mense wat waansinnig. Ja, maar hy is toesprake aanhaal en Eugene Terblanche het toesprake aanhaal en met groot passie verduidelik hoe reg was hulle en so, en dan sê ek myself, oké, okay, ek gaan nie debat voer oor die inhoud van die mense se toesprake nie, die realiteit van die toesprake is 30 en 40 jaar terug gedoen. Dit beteken vir jou vandag niks. Dit gaan vandag geen verskil maak aan jou posisie nie, niks. Of het nou die waarheid was en of het leens was, dis verby. Dit is verby. Dis vir altyd verby. Jy kan 'n verskil vandag maak. Jy kon 'n verskil oor die afgelope 30 jaar gemaak het, maar jy het nie.
Nou, om terug te kom na die boere toe. Ons sit met 'n ander groot probleem. Hierdie Afrikaners en joiners, hulle is uitgeslape en slinksoort. Dit is hoekom die boer is waar hy is. Hy's nie 'n match vir hierdie ouens se slinksheid nie, want die boer is te basic. En die boer is 'n ou wat hy doen 'n deal met 'n handskud. Nie 12,000 papiere nie. Hy skud sy hand en dis hy, want sy woord is sy eer. En dit word geweldig uitgebuit deur die Afrikaners. En as jy nou 'n sprekende voorbeeld wil sien van hoe geslepe hulle regtig is, kyk na die Vryheidsfront Plus. En veral daai topstrukture, ek noem hulle die Vaseline-bende. Julle moet mooi luister wat ek nou gaan sê. Vir 30 jaar het hulle die boere mislei en gesê en laat verstaan, hulle staan vir die boer se saak. Die eerste vraag is, wat jy jouself vra, as hulle vir die boer se saak gestaan het, waarom het hulle die Afrikaner akkoord gekelder? Kry daai antwoord. Kry daai antwoord uit hulle uit. Dit is 'n groot probleem. Mense word nie geroep tot verduideliking nou. Verduidelik nou. Nee, hulle het vir 30 jaar aangegaan met hulle gelieg en bedrieg. Ek het so 6 maande terug die Afrikaner akkoord in artikel 235 onder julle aandag gebring. Ek sê, kyk hier, dis 'n stuk historie hierdie wat ons nie kan ignoreer nie. Maar okay, ek gaan ook nie weer oor daai ding sit nie. Dan het ons daar, ek het daai kampanje gedryf van maak die varkok skoon. Omdat mense vir my vertel het, toe ek met my aanslag teen die Vryheidsfront Plus begin het, baie mense vir my laat weet, hey, hier is goeie mense hier in die Vryheidsfront Plus. So sê ek, okay. Moet nie die varkok afbreek nie, maak hom skoon. Maar die slag van Centurion het duidelik gewys, daai varkok kan nie skoongemaak word nie. Daai Vaseline-bende het 'n doodsgreep op die Vryheidsfront Plus. Jy moet jouself vra, hoe is dit moontlik dat daai topbestuur van die Vryheidsfront Plus vir 30 jaar onveranderd gebly het? En die ouens wat die kak aangejaag het met die Afrikaner akkoord, sit nog steeds aan die stuur van Vryheidsfront Plus. Maar ja, dit is feite. Ek bly net by die feite. So vra jouself die vraag af, boer, wat het jy gedoen? Jy weet, daar is mos daai ou storie van wat jy saai, sal jy maai. En in hierdie geval het die boere fokol gesaai, so as fokol om te maai, hoor. That's it. Hulle het ewig goed gelowig. En daai Vaseline-bende se kak praat geluister. En toe gebeur die ding dat die ouens vir my vertel van hierdie rebelle in die Vryheidsfront Plus. En ek ondersteun hulle. En toe is daar die verkiesing in Gauteng provinsie in die Vryheidsfront bestuur en whatever. En toe verloor die Vaseline-bende. En die major Vaselinas word uitgeskop daar uit die Gauteng bestuur uit. En wat gebeur? Die Vryheidsfront Federale Raad verklaar daai verkiesing ongeldig en hulle beloof hulle gaan uitkom. Hulle gaan 'n ondersoek doen en hulle sal dit verslag bekend maak. Daai verslag is nooit bekend gemaak nie. Maar daai selfe ou Vaselinas is terug in charge van die Vryheidsfront Plus. Die rebelle is gesideline en die ergste van alles is daardie tak van daai provinsie van die Vryheidsfront Plus is onder administrasie. What the fuck is dit? What the fuck is dit? Maar jy bly kom in my kommentaar en my kom vertel en sing die lof van hierdie fucking Vryheidsfront Plus. Dis die Verraaiersfront Plus. Maar jy wil dit nie aanvaar nie, want dit is 'n groot kulturele skok vir jou. So, boonbehalwe dat hulle die Afrikaner akkoord in sy moere gestuur het, kyk wat gebeur nou. Van die rebelle het opgedaag by die Grobbelersdal saga en van hulle het die vierkleur vlag gewapper. Daai vierkleur vlag is so boer soos kan kom hoor. Dis integraal vir die boere. Wat doen die Vryheidsfront Plus? Hulle skors die lid, die een raadslid wat ek van weet wat bereid was om my te sê, hulle skors hom omdat hy die vierkleur vlag gewapper het. En wie teken die brief? Pieter Groenewald teken die brief. Nou ek sê nou vir jou vandag, as daar die Vryheidsfront Plus enigsins vir die belang van die boer gestaan, ek praat nie van die Afrikaners nie, van die boer gestaan het,
As ek die leier van die Vryheidsfront Plus was, en so 'n brief word op my tafel neergesit, ek sal hom net so een kyk gee en sê, is julle fucking mal? Daai vierkleur vlag is boer. Ons ondersteuners is boere. Baie van hulle. Nou wil julle hulle verwilder met 'n kak ding soos die. Vat hierdie papiertjie en loop met hom hier uit. Of ek druk hom in jou gat en skop jou by die fucking deur uit. Moenie met sulke kak by my kom nie. Nee. Hy vat sy pennetjie. Ewe vinnig teken hy die fucking briefie. Hoorie, ek is 'n fundamentalis. Basics, bly net by die fucking basics. Met daai aksie. En ek gee nie om of het net een lid is wat geskors is, oordat hy die vierkleur vlag gewaai het nie. Dis genoeg om te sê, klaar met julle kak. Ek wil niks van julle weet nie. Verraaiers, dis wat julle is. Vir my, as boer. Maar dit is nie al nie. Hy selfe Pieter Groenewald, staan luidkeels op die verhoog, en verduidelik hoe ten gunste van gay rights, peesterverwarring, is hulle ondersteun dit. Ek, okay, hoe werk hierdie kak? Ek dog, ons as Afrikaner boer groepering is Christen gelowiges. Daai peesterverwarring is teen die Bybel. Die woord sê dis 'n gruwel. Hulle ondersteun dit. Kyk, as jy 'n Christen is en jy is nog boonop ook 'n boer, kan jy glad nie eers met daardie Vryheidsfront Plus geassosieer wees nie. As jy met hulle assosieer, is jy ook 'n verraaier. 'n Verraaier van jou beginsels. Dan is jy nie 'n boer nie. OK. Los dit dan nou maar daar. Maar wat het die gebeur in die Afrikaner boergemeenskap? 'N Moerse klomp bendes het ontstaan. En baie van hulle anker hulle self op Jaap en Eugene se geskiedenis en staan sterk en waai die vier kleur en vertel hoe staan hulle vir die waardes, maar die fokkers ry op die trailer. Nou, daar is 'n klomp sulke bendes. Party van hulle is werklik boere. Maar daar is 'n klomp van hulle wat actually net Afrikaners is, wat makers of hulle boere is, en wat net aangaan met hierdie boerse kulturele erfenis verwoesting. Maar hulle speel op die boerse emosies. Hulle fucking waai die vierkleur vlaggie en hulle draakveld hoete en daar's 'n klomp wat nou vir hulle breinpakke gekoop het. Julle weet wat is hierdie breinpak kak? Julle weet. Breinpakkies ingeskaf en hulle is nou dit. Maar dis net 'n klomp bendes. Daar's geen eensgesindheid nie. Net 'n klomp bendes. En hulle maak asof hulle bende, of hy nou uit 5 lede, of hy 10 lede, of hy 100 lede uitbestaan, hulle bende is die verteenwoordigers van die boervolk. Fok weet en dan kies hulle nog sommer 'n volksraad ook. Hoeveel volksrade is daar? Niemand kan vir my presies sê nie. Want lyk my elke nuwe ou wat wakker skrik en fucking begeesterd is, huistige bende in die volgende het hulle 'n volksraad. Nou ek wil vir julle sê, en nou spekuleer ek. Spekuleer nie. Ek sit en staar in die vuur en ek dink oor al hierdie goed. En ek sê vir myself, die politieke fiasco in Suid-Afrika is by so 'n plek dat ons almal se toekoms in sy moeren is. Niemand kan daaroor strei nie. Daar's nie een politieke party wat hierdie land weer kan laat werk nie. Ek het gisteraand vir my vrou gesê, vir my is die hartseerste ding om te aanvaar en vrede te maak daaroor dat niks uit ons verlede gaan ooit weer werk in ons leeftyd nie. Daar's nie meer 'n ding van jy klim hier in Helspruit by die stasie en klim op die trein en ry deur al die shunts en whatever af Durban toe nie en kom lewendig en heel daar aan die ander kant aan nie. Dit bestaan nie meer nie. Daar's nie meer so 'n ding van die kinders slaap hier in tuin
in 'n tentjie net om 'n tent experience te hê nie. Hulle kan dit nie doen nie want die fok weet hulle moet agter tralies en diewering en security hekke wees. Daai dinge is vir ewig weg. Daar is nie meer 'n ding van jy stap in by 'n staatsdiens organisasie so binnelandse sake. Doen jy vul jou vormpie in en oor 4 dae kom haal jy jou paspoort nie. Dit bestaan nie meer nie. Daar's nie meer so 'n ding dat jy laat nag 'n moesbesering optel in by Rob Ferreira se noodafdeling inkom en jy word gehelp en daar's werklik vaardige kundige mense wat die ding doen nie. Dit bestaan nie meer nie. Dis weg vir ewig. Daar's nie meer 'n ding soos 'n korporasie waar 'n boer heen kan gaan en weet hy kry die beste prys vir sy kunsmis wat hy wil koop nie. Teen die beste prys nie. Dit bestaan nie meer nie. Daar's nie meer so 'n ding dat daar is 'n vleisraad wat seker maak dat die boer se vleis op die mark gesit word teen 'n prys waarmee hy kan leef en wat die verbruiker kan bekostig. En dat bestaan nie meer nie, dis weg vir altyd. En die mees prominente spelers in daai verwoesting is die politici. En ek het vir julle gesê dat die politieke stelsel wat ons het is al wat ons het. En daai treilerryers het niks bygedra nie. Hulle het niks gesaai nie, hulle het niks gesaai nie, so hulle het niks om te oes nie. Hulle het inteendeel veroorsaak dat daar meer skerminkels in daai bus is. Dis wat hulle veroorsaak het. Hulle het gesorg dat daar meer skerminkels in die bus is. En dan is die mense is passievol. Hulle gryp vas aan die Bybel en almal vertel jou ons moet net bid, ons moet net bid. Ek het vir my vrou dan die aand het gesê, luister. Ja, die bitterheid is reg. Maar Dawid moes daai klip optel en vir Goliat gooi. God kon vir Goliat plat geslaan het met 'n weerligstraal as dit dan nou so gewerk het. Maar hy het geweet dit gaan nie werk nie. Dit gaan niks geen doel dien nie. Dawid moet dit doen. OK. So en dan is hier nou hierdie sektes wat rondhardloop. Ek noem hulle sektes en julle kan nie donder en wees vir my ek gee nie om nie. Want hierdie fanatiese beheptheid het, dat elke ou moet nou 'n Israeliet wees en al sulke kak. Wat is dit? In enige geval waar hy Israeliete aangevang het 400 000 jaar terug aan die woestyn se kak gaan niks verander aan wat vandag met my gebeur. My krag nie werk nie of my water is nie skoon nie. Fokol, niks daarmee te doen nie. Neem kennis daarvan. Dis wat jy moet doen daarmee. Om jou toekoms op daai shit te bou. Dit gaan nie werk nie hoor. Feit van die saak bly. Jy het nie 'n tolk nodig as jy met God wil praat nie. Jy maak jou oë toe en jy praat met hom. Jy het nie nodig. Ons het gesien en ek het al gepraat daaroor hoe die kerke eintlik die Satan se werk doen. Maar hulle misbruik hulle posisie in die samelewing om hulle kak te verkondig. En word nou kwaad vir my. Ek gee nie 'n donder om nie. Net die feit dat die georganiseerde kerke hierdie peesterverwarring goedkeur. Klaar vir jou sê man, hulle is die padbuister. Hulle is nie op die pad nie. Maar jy's gelukkig. Jy het nie 'n tolk nodig om met God te praat nie. Maar ons boere het oor die algemeen nogal 'n redelike afhanklikheid aan 'n bende. En dis 'n groot probleem. So vir hierdie verkiesing wat nou aankom, wat gaan gebeur na die verkiesing? Ek het wel vir julle gesê. Die land is beyond repair. Geen politieke party gaan dit regtig kan wen nie. So jy moet kyk na die politieke partye wat opsies los vir oorlewing. En die enigste twee wat ek sien is #HopeForSA en OHM. Want al twee van hulle fokus op die individu, fokus op jou. Hulle fokus op jou. En dit is wat belangrik is. Want OHM sê, ons wil geen politieke partye hê nie. Daar moenie meer politieke partye wees nie. Wat vir my reg is. HopeForSA is nie so reguit met dit nie, maar hulle maak dit baie duidelik dat hulle groot belang het by die plaaslike gemeenskappe, by die mense. Met HopeForSA het jy die voordeel, as jy 'n Christen is, dat hulle volg die Christen beginsels. Hulle is gebaseer op die Christen beginsels van goeie rentmeesters wees. Dis waarop jy kan staan maak. So, dis waar jy kan stem.
wat my betref. Mense praat met my oor Horizon Zanzi. Ek het hulle boodskappe gestuur, ek sê ek wil met hulle praat, hulle het nie op my gereageer nie. So, ek kan niks oor hulle sê nie. Ons sê mense wat hier op my karam en kuier en lê oor UIM, sê ek luister baie mooi vir my. Ek het Neil de Beer 'n paar boodskappe op WhatsApp gestuur so klompie maande terug toe ek begin het met my stories oor die politiek. En hy het my geblok, hy het nie op een geantwoord nie, maar hy het my geblok op WhatsApp. Nou wat laat jou dink ek wil met hom praat? Wat laat jou dink ek moet met hom praat? Hy blok my. Hoekom wil ek met hom praat? Ek het geen sin dan om met hom te praat nie, want pin op my een is ek. Ek het my eie gedagtes oor hom. En that's a story. Nog 'n ou wat die geloof en Bybel regte rondgooi om sy gat te pas. Bullshitter as jy my vra. Want hulle weet die magic woord van die meeste boere en Afrikaners is praat net Bybel dan sal hulle by jou. Want die meeste voel hulle pleeg gemoorse sonde as hulle teen 'n ou gaan wat met die Bybel in sy hand loop. Dis in ons kultuur. Jy kwery nie die dominee. Jy staan nie op en sê, "Hey, wat se kak praat jy nou nie?" Nee. Jy sit maar met dit en jy dink in jou kop, "Jesus, maar hy praat nou eintlik kak, maar jy hou dit vir jouself." En dit is ons groot probleem. Wat saai ons? Fokol. Hoekom dink ons nie, ons nie reg om te verwag hy gaan 'n oes wees nie. Daai treilerryers, julle kan so kwaad wees vir my so wil. 'N Goeie vriend van my is hoog die moeren van my hoorde. Maar dis die feite. En as jy vir my moerig is oor die feite, dan is dit nou maar goed so. Ek gaan nou nie regtig slaap mis oor dit nie. Ek voel op het koers voel ek natuurlik. Hartseer wat dit gebeur, maar dit is die lewe. Die lewe is nie fair nie. Ek sê weer, boer, wat het jy gesaai oor hierdie 30 jaar? Wat jy werk, wat jy gedoen het, is jy het in goeie geloof, in elk geval een grootste deel van hierdie 30 jaar nog gespandeer, wel denkend, jy is 'n Afrikaner, wat jy nie is nie, jy is 'n boer. En, maar jy het niks gesaai nie, want jy het gehoop hierdie ander ouens sal vir jou saai. Nou, dis baie duidelik. Kyk wat het solidariteit gedoen met die pestilensie. Jy weet die oukie wat die verslag geskryf het, waarop solidariteit hulle hele beleid gebaseer het, is 'n klein millertjie, met geen kwalifikasies om so iets te kon doen nie. Vandag is het baie duidelik, daai slangpik was gevaarlik, en daar is helse nagevolge. Waar is hulle nou? Tjoepstel, sê nie 'n woord nie. Maar wat is in die praktyk in ons land aan die gang? Die mediese raad en die gesondheidshouers en almal vervolg die dokters, wat vir ons gewaarsku het teen daai gemors. Daai dokters word vervolg. Wat se society is dit? Ten slotte gaan ek vir julle sê, die enigste kans op 'n toekoms vir Suid-Afrika is breek hierdie ding op in streke, onafhanklik, konfederasies, waarin daai plaaslike gemeenskappe in charge van hulle eie toekoms en hulle eie wel en wee is, met 'n bietjie van oorsig uit federale kant uit. Federale kant met kyk na goed soos krag en water en grootmaatwater en treinspore en sulke dinge. En ja, daar moet een of ander vorm van 'n nasionale polisieeringsliggaampie wees wat kyk dat die streke se polisiemagte daarom nou nie mag misbruik nie. Vergeet hierdie unitêre staat, hy kan nie meer werk nie, want hy is verwoes by 'n punt verby van herstel. Dis weg. Die kundigheid is weg. Die geld is weg. Die werklike funksionerende departemente en goed, dis weg. Daai goed is verwoes. So, stem nou vir 'n party wat jy weet wat na jou belang kyk en waar jy gaan tel, in plaas van om vir partye te stem waar jy net die fucking kaartjie koop vir hulle om op die bus te ry. Moenie dit doen nie. In elk geval. Dis wat ek vanoggend wou sê vir die boer. Vra jouself af, wat het jy gesaai oor die laaste 30 jaar? Dis wat jy, al wat jy vir jouself moet antwoord. Maar ek kan vir jou vanoggend met oortuiging sê en ek kan feite bring. Hy fucking treilerryery het niks vermag nie. Niks. My vir die mense sê wat die kanaal ondersteun finansieel, baie dankie, ek waardeer dit geweldig. En hou dit in gedagte, ek het die debietorder fasiliteite,
En dit is die, iets wat vir my daarom 'n manier of soort van 'n budget gee. Ja, okay, ek maak video's en sulke goeders, maar ek moet ook my krag betaal, my internet connection betaal, bietjie groceries koop en sulke dinge, diesel in my kar gooi en so voort. En dan is dit belangrik dat jy die goed deel, share hierdie goed. En die likes, dit kos jou niks om te like nie, kos jou niks om te share nie, kos jou niks om te subscribe nie. Maar jy maak 'n verskil aan die kanaal. En ek wil dankie sê vir die ondersteuners wat dit doen hoor. Ons is nou oor die 15,000 en dit is 'n goeie mylpaal. Vir 'n kontroversiële kanaal soos myne is dit 'n baie goeie hoeveelheid ondersteuners om te bewys. Daar is mense wat luister na die stront wat ek kwytraak. Maar in plaas van om jou gat in 'n krul te ruk oor dinge wat ek sê, sit net vir 'n oomblik en dink oor dit. Dink mooi daaroor. Want jy moet verstaan, vir Triple X is dit van uiterse belang dat jy nie dink nie. Jy moenie vra nie. Hulle wil dit glad nie hê nie hoor. Hulle wil dit nie hê nie. Jy moet net luister wat hulle sê en dit doen wat hulle sê. En dit is waarom ons uitgeloop het op daai plekkie waar die mense lap om die bek geruk het en armpies gaan uithou het. Van luister en doen. Dis wat gebeur. Met die vraag begin vraag. Jy moet daai vraag vraag. Ons boer tribe het 'n helse probleem. En ons moet 'n manier vind dat die tribe members mekaar begin uitken en erken en herken. Want dit is 'n groot probleem. Die boerkultuur is, daar was 'n moordaanslag op die boerkultuur. En dit was in baie opsigte baie suksesvol. En ek sê weer vir julle, julle moet na die boere kyk, die onafhanklike boere. Die meerderheid van die georganiseerde landbouorganisasies het vlokkel belang by daai onafhanklike boere. Inteendeel, hulle wil daardie onafhanklike boere van die map af hê, sodat mega boere daai plase kan insluk, sodat hulle, net soos wat hulle met Eskom, spook om Eskom in kontrol te hê, want dit is belangrik, want met een switch sit hulle die region af, wil hulle die mega boere onder hulle kontrol hê. Want met een opdrag sny hulle al die kos af. Verstaan dit? Dis wat hierdie ouens beplan. Moenie dink hierdie mense speel nie. Hulle beplan ons uitwissing. En dan het ons hierdie ander probleem. Hulle is zionistiese gazare. Hulle onderliggende mission is om al die wit mense te verwyder van die aardbol af. Want hulle die fucking goed glo mos, sodra al die wit mense weg is, gaan hulle Messias kom. Geklits in hulle fucking kop, maar al is hulle geklits in hulle kop, hulle werk aan daai plan en hulle werk al jare, eeuwe aan daai plan. Ek sê nou eeuwe, maar vir hy helse lang tyd. Werk hulle aan daai plan om van al die wit mense ontslae te raak. So moenie jouself laat bluf nie hoor. Ja, daar is Christene in Israel. Maar hulle is die minderheid. En die fucking goed wat in charge is, is sataniste. So. Voor jy jou Israel vlaggies kom staan en waai met die fucking mooi ding aan. Dit is net so stupid soos om my Oekraïen vlaggies te waai. Dit sê moer baie van jou integriteit hoor. As jy daai twee goedse vlaggies waai. In elk geval. Baie dankie vir die ondersteuning. Lekker dag.